Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend en baie dankie dat ek vir julle kan bid vanoggend. Is altyd lekker om soos aan die einde van die week te staan en ons kan terugkyk en ons kan net God se hand in ons week sien, of wat sê ek my boetie en sissa. Kom ons bid lekker saam. Here, baie baie dankie dat U ons deur hierdie week gedraai het. Heilig, heilig, heilig is die naam bo alle name, die Heer van die leerskare, die God van die onmoontlike, die een wat is, wat was en wat kom, die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Dis die God wat ons dien. Dankie Here, dankie dat ons U goedheid en guns kon ervaar deur hierdie week. Dankie Here vir elke dag se seëninge, vir elke dag se voorsiening uit die hand van genade. En dankie Here dat dit nie by gister of by vandag gaan stop nie, maar dit sal aanhou, en daarvoor loof en prys ons die naam van Jesus. Vader, ek bid dat U asseblief vir elke boetie en sissa met 'n goeie dag sal seën. Ek bid dat elke een sal gevul wees, Vader, met krag en wysheid om alles te kan afhandel wat hulle moet afhandel voor hierdie dag om is, Here, en voor die naweek amptelik begin. Ek bid in Jesus Christus naam dat elke een se dag suksesvol sal wees en voorspoedig sal wees in Jesus Christus naam, asseblief Here. Vader, ek bid vir die naweek wat voorlê. Liewe Here, ek bid dat U asseblief elke een se naweek sal vul met rustigheid. Ek bid, liewe Here, dat elkeen sal kan ontspan van na hierdie week. Mag hulle net goeie rus hê deur hierdie naweek, asseblief Here, en verfris word tydens hierdie naweek in Jesus naam. Here, ek bid ook vir Sondag se dienste. Ek bid U hand oor elke auditorium. Ek bid, Here, dat elke prediker gevul sal wees met 'n woord, Vader, wat harte verander en lewens ook heeltemal omkeer in Jesus Christus naam. Vader, ek bid in die kosbare naam vir die worship span. Here, laat die klanke wat van hulle monde en hulle hande afkom, 'n soete geur in die koninkryk loslaat. Ek bid, liewe Here, dat hulle worship die gemeente in die diens sal inlei in Jesus naam. En dankie, Vader. Dankie vir talente wat gebruik kan word tot verheerliking van die naam van Jesus. Vader, vir elke een wat in en om die kerk serve, bid ek, Here, en ek vra dat hulle U teenwoordigheid in hulle midde sal voel. Ek bid, Here, dat U hand van seën oor hulle sal wees, dat hulle weet U glimlag oor hulle. En dankie, Here, dankie vir hulle bereidwillige en vrywillige harte om diensbaar te wees in die koninkryk. Dankie, Here. Vader, ek bid vir die aande wat voorlê. Ek bid dat U asseblief vir elke boetie en sissa met goeie rus sal seën. Ek bid dat hulle slaap soet sal wees. Ek bid, liewe Here, dat hulle kalmte sal hê tydens hulle slaap. En ek bid dat daar niks sal wees wat hulle gaan uit die slaap uithou of hulle nagrus steur nie, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid ook dat U asseblief elkeen sal beskerm deur hierdie dag, vir elkeen veilig hou deur die naweek, en ek bid U hand van bewaking oor elke boetie en sissa tydens hulle slaap, en stort asseblief die kosbare bloed oor elke kerkdiens uit Sondag. Here, baie baie dankie vir elke gebed wat U verhoor. Vader, dankie dat U nooit te ver is om na U kinders te luister nie. En nog meer, dankie vir elke gebed wat U ter harte neem en waarmee U werk. Dankie, Here, in Jesus se kosbare naam is dit my gebed vandag. Vader, ons is lief vir U en ons is niks sonder U nie, in Jesus naam. Amen en amen.